Die Bona Bona veiling het reeds die aand voor die tyd afgeskop met 'n kuier waar gaste met 'n glasie wyn Pietman Geldenhuys se goeie staaltjies en sang kon geniet. En wat hulle dan doen, dan wil hulle ons die glas op die grond neersit, want hulle moet met die foun uitkom om die maters in die hande te kry en dan gebeur die kameelperd kalfie geboorte. En dan, om jouself te balanseer, dan gaan hierdie handjie ons nou uit. En dis gewoonlik by 'n troue, dan kom haar tannie verby en sê, "Hoor as jy, waar is die toilet?" Sê dan maar leer. Laat sê maar leer, baby, want ek is alone. Bona Bona Game Breeders se tweede platinum veiling het eindelik aangebreek die Saterdag met die winterson wat lekker warm skyn. Vietnamese topbal 114 is dit. Het sy meisie gemaak. 14,000 of Vietnamese and 14,000 of Vietnamese and 14,000 all out and done. Rante Vietnamese 22,000 achter die saal all out and done. Knockdown, 22,000 vir die Nala Wings. Dit is hier allemaal klaar, meneer, in die bot gaan. Na Magda toe met telefoon, 20,000, all out, and up. Rante, 20,000, 318, maak niet gelijk geld. 318, anders dit gaan hy dan val. 318, sal my kamer aan 318, 400,000 bid. Hoop 400,000, amal 400,000 euro. Hoop 400,000, amal 400,000 bid. 400,000, amal 400,000 euro. Meer, as jy 'n weerplaat maak, is hy 50,000. 100,000 by Hengre, all out, and up. Rante, 100,000, en ek is met een baie lukke handen klap vir die kerels. Dit is een mooi project, 100,000. Dit is een magic seen, kerels. Hy is klaar 47,000 duim gegroeid. 200,000, en 200,000, en 200,000, en 200,000, allemaal klaar vir 200,000. Knock down, and we sell 200,000. 55,000, en 55,000, now 60,000. On 54,000 is still up on top, 60,000 around 60, but 65, it's funny to have a 65. 60,000 around 60, but 60,000 around 60,000 around 10,500. 60,000 around 60,000 around 60,000 around 65. 65,000 around 70,000 bid. 65,000 around 5,000 around 65, what about 7 around 70,000 bid? And you had a cake and bowl. 65,000 around 5,000 around 65, vice versa. 65,000 around 5,000 around 65. Ek dink dit is belangrik om as jy koop kwaliteit te koop en ons is gelukkig geweest om hierdie Bil Jan by oom Piet Warren te koop en op daai stadium het ons gedink dit is te veel vir hom, maar
Ek dink op daai stadium was DNA nog nie vreeslik belangrik nie, maar op die ou einde is Matetsi, hy's 'n baie goeie Matetsi bil en hierdie is van sy laaste genetika beskikbaar gewees en ek dink dit wys net dat kwaliteit verkoop. En die vroulike diere, ja, ons is tevrede met die vroulike diere se pryse. Ag ek dink vandag se veiling was 'n groot sukses geweest, jy weet, veral vir die area waar die veiling aangebied is en dan sou ook die hoeveelheid spesies wat vandag aangebied was, jy weet. As ou kyk die verskeidenheid van diere wat hier was, alles het verkoop en alles het goeie pryse tog behaal in die huidige mark, so ek dink dit het baie goed gegaan. Jy weet en dit is weer baie positief vir die veilings wat weer vorentoe lê, as ou veral kyk na die swartwit pense. Kwaliteit wit pense het nog steeds vir goeie geld gegaan in die huidige mark. Goeie buffels het goeie geld gegaan. So ek is baie positief oor die veiling wat hier so aangebied is en ons sien uit vir die veilings wat voor lê. Ek dink as 'n ou kyk na die koperskrag of kopersmark met die pryse wat so 'n bietjie verlaag het en wat bietjie gerealiseer het, maak dit jou kopersmark net soveel groter en ons sien dit met die hoeveelheid geregistreerde kopers op 'n veiling ook. Jy weet ons veilings so kopersregistrasies het toe geweldig toegeneem, jy weet, en dit is baie goed en dit is gesond vir die mark. En as jy kyk wat op die veilingvloer gebeur, jy weet, as daar 'n lot opkom, dan staan 'n klomp botte. Jy weet, daar's nou 'n bietjie kleiner increments, maar dit bly nog steeds 'n klomp botte, jy weet, op die lotte op die veiling. Dit is positief vir die mark. Ons is 'n tweede Bonawana Platinum veiling is sopas verby. Die weer is wonderlik vandag hier en dit was regtig 'n lekker dag vir ons. Die diere het ons verbaas die pryse. Die Matetsi Sables het uitstekend gedoen. Flair and Magic het ons verbaas vandag. Charlie Seen het ongelooflik gedoen. En dan die hoogtepunte was ons twee buffelkoeie. Daai Horizon half sissie en 'n Tyson dogter. En nee, ons is baie tevrede. Dit is 'n ongelooflike platform wat ons vir ons diere hierso geskep het by Bonawana en so ook vir ons gasverkopers. Ek hoop hulle is ook tevrede vandag en dit lyk daarom so, maar nee, ons het 'n wonderlike dag gehad en ja, ons almal kuier nou baie lekker hier buite saam. As 'n mens gaan kyk na jou blou hulle beeste, Victor Genetica het uitstekend gegaan. So mense kan sien die jagbedryf is besig om verskriklik gesond te word en as gevolg van dit kan 'n mens sien wat alle bokke prys nou het. Mense kan sien op die saddlebacks die mense B vannag en dit is nie dat daar niemand daar geen belangstelling is nie. En dit is verblywend, laat 'n mens weet die jagbedryf is ons basis en van daar af kan ons werk.